Trouwens, dus ons leef voor de oordeel. Ek dink ons het op 'n mooi trek op die oomblik. As ons kom met goed so oor vergifnis en hierdie tipe van goed. Ek wil vir julle 'n vergifnis storie vertel. Een van die grootste vergifnis stories wat die Bybel ooit beskryf. En ek dink ons moet dit kan stap. En kan vra oor wat werk vergifnis sou. Hoe pas dit goed in mekaar en hoe lyk waaragtige vergifnis? Dis wat moet jy sê vergeef jou wat jy reg vergeef. Dis 'n ander tolk. Neem kom mag dit anders die vrou sien skat ek vergeef jou. Maar sê dit kom ook al hoe vergifnis gelees. Dis wat is wat wat so van net oor die boodskap hoor en dink skoon om daai twee keer voor miskien jy al half vergeef van hom weer. Maar dit gaan vir een kans hier. Ek moet jou praat oor na Aman en die dogtertjie. En ek dink ek gaan vir jou regtig waar vandag iets oopmaak hier in die woord van die Here. Kan ons ook nie daai kant toe lê nie. Kom julle vra wat ek wil hier koop met plek van nie. Hier die rooi dis hier waar dit sê oor ou dingetjie kom. Ja, want ek kos hier al pas op. Ek wil bietjie met julle praat oor dit vandag. Ek kom weer nie aangetrek met julle af as kom ons kom. Maak nie saak wat jou agtergrond is nie of van waar jy kom of wie jy stem of wie jy posisie is. Hier's niemand in hierdie plek wat probeer om te dink. Amen. Dankie dan vir praat. Niemand moet hy probleme hê. Dit maak nie saak wie of wat jy is nie. Probleme gaan kom. Die mense wat jou haat het ook probleme. Dis die ergste van alles. En die mense wat die grootste sukses behaal het ook probleme. Niemand is vry van probleme nie. Almal het probleme. Jy het gisteraan probleme gehad met die huis op kom, ingebreek, sal. Nikkel probleme gehad met die bus. En die probleme was met die blond getrou. Ek kan presies dit nie gou. Geen probleme met die met die blond getrou. Net maar weer. Ons almal het sommer loop met problems. Probleme is deel van die lewe. Jy staan te loop op suksesvolle mense en droom dalk om soos hulle om so lewens te hulle hê. Hulle gaan dalk nie weer waar jy heen gaan nie. Maar maar het probleme. Hoe ons baie keer, as ek net so daai doel kom, tot jy sê probleme pak en van as jy, wow, hou jy probleme en allemaal het probleme. Ek het al gehoor enkel loop met die mense sê as ek net iemand wil trou, en ek het al gehoor getrouwe mense sê, joh, ek mens het ons weer enkel gewees. Ek het al gehoor, allemaal het langs die pad probleme. Mense met gewigsprobleme, maar mense druk gewig aan en vet mense druk gewig af. Maar almal het een of ander probleem. Tog kan jou probleem ook 'n doel hê. Ek gaan vir julle vanmiddag 'n woord gee van die Here en as julle dit gaan vat, ouens, gaan jy sê, "Jou Here, whatever kan, whatever kan, laat dit kom." Nou sê ek, voor jy jou probleem bestraf, op die boek, ons is verskriklik vandag, ek bestraf jy dit met oor my pad, kom Satan! Ek wil ook sê, voor jy jou probleem bestraf, voor jy dit doen, as God het toelaat om dit te gebeur, sal God het tot jou voordeel vat. Dis die ergste vandag, alle probleme wat in jou pad kom, dis die verblinde gat in die duivel. Jou kussie, maar wat sien nou? Somtijds is dit een toets wat God met jou pad sit. Om een doel hier jou te bereik. As die Heere van Eke Braan het sy kerk in die tent, sy kerk tent in die bosse wat hang het in die bome soos jy gister gesê, om een siele windbank tot redding te bring, dan beteken die kerk en die kitare en goed vir hom niks nie, vir hom gaan ook oorlaai, die doel om haar een siel tot redding te bring. So met alle woorde, God laat soms die ontdekking met jou. Kijk na Esther se geval in die Bybel. Esther was 'n jong pragtige meisie. Sy word gevat as 'n vrou vir die koning. Sy het die keuse nie. Naaman is die, nie Naaman nie, wat is die naam? Haman. Is besig om 'n veldtog te loods om die Jode dood te maak. Mordegai is in die prentjie haar oom. En op die einde van die dag lyk Esther se storie na 'n hartseer verhaal, maar God het 'n doel gehad om Esther om die hele volk te red. Judas se storie lyk na totale loser besigheid. Hy vertel sy droom vir sy broers. Dit kan eindig op die put op. Hy eindig in Egipte op.
Maar God het 'n doel met Josef gehad om sy volk van hongersnood. Gideon, hy sit daar onder. Hy sien hom so. Die Here sê, "Ag, hy dapper ja." Ja, ja. Jy sit daar vandag hier en ja, jy is opgewonde oor jou takke. Ek is wie wat? Gideon het so gevoel, hy was down and out. En op die einde van die dag bevat God die grootste loser. En hy maak hom die grootste oorwinner. Amen. So daar's net 'n paar voorbeelde. Twee Konings. 2 Konings 5 vers 5 vers 1 is in die Bybel se oorpak, dit is die ou Afrikaanse vertaling. En Naaman, die leeroorste van die koning van Aram Syrië, was 'n groot man voor sy Heer en hoog in aansien. En want deurom met die Here aan die Arameërs 'n oorwinning gegee en die man was 'n dapper held. Maar hy was belaas. Hoor wat sê die woord van die Here? Deurom met die Here aan die Arameërs 'n oorwinning gegee. Die man was 'n dapper held, maar hy was ons almal het 'n maar. Soms is ek kry ou as ek voor die manne staan, maar nie maar. Ons almal het 'n maar. En die Arameërs het in Bendes uitgetrek en in die land van Israel 'n klein dogtertjie as gevangene weggevoer wat in diens van 'n Amon se vrou gekom het. Hulle het Israel onthou dat verskeie kere wat Israel in die vyand geslaan het, God het toegelaat het. Hoor julle afvallige volke terug in ballingskap. Hier word die klein dogtertjie in gevangenskap geneem en weggevoer in diens van 'n Amon se huis. En sy was 'n werker in die huis. Hierdie spesifieke teks is nie geskryf vir 'n koning of profeet nie. Dit is geskryf vir 'n soldaat in die weermag van Sirië. As jy sien hoe Sirië vandag is, is 'n groot gebos. Ons weet almal, Naaman was een van die hoofkapteins in die weermag van Sirië. Die Engelse Bybel talk to you about the captain of the host. Hierdie ou was nie 'n kaptein nie. Hierdie ou was 'n captain of the host. As hy al in die stad gekom het, was ek iets anders. En hier is God se gees besig met hierdie soldaat se diepste innerlike menswees. God se gees is nou besig met jou diepste innerlike menswees om jou hier te adjust. 'n Mens kan nie so moeilik kan jou training en jou tyd moet gestel word dat jy hulle nie loop en bakkel agter die keer nog gaan. Dit wanneer God jou mens wees in Jesus. Hy was 'n man aan die buitekant in sy gevegsuitrusting intelligent. 'n Man wat aan die buitekant in sy gevegsuitrusting intelligent en suksesvol was. Maar aan sy binnekant was hy. Hoe ons kan mooi die buitekant lyk soms. Hel, as jy so bystaan, sê die manne, ja, dis 'n man. Maar die binnekant is malaas. Right. Ek wonder hoe dit wees as ons mekaar kon sien waar ons gevegs uitrusting afkom. Ek wonder hoe dit wees as ons mekaar kan sien, dit is ook nie net om aangeraak het. As ek om my huis het, ek kan doen nie. Kan ek ook nie buite my huis nie. Maar dit is gemaklik waar ons mekaar kan sien met ons gebed. Ek is 'n man van die Here. A captain of the house. Maar daar kan niemand jou sien. Hy was 'n kaptein. Hy het opdragte gegee. Hy het die rang verdien op die gevegsveld met sy swaard en sy jy nie daai tyd 'n captain of the house geword om te kyk te sien. Daar het jy 'n captain op die hout geword, moes jy kom met 'n swaar fight tot die bloed. Daar het manne gehad wat God se woord sê, toe hulle klaar vertaal, manne met leeuharte en leeukoppe. Die woord sê toe hulle klaar staan met Dawid
Hulle was een. Maar hy was my laas. Hy het respect verdien. Hy het nie verbied gekry nie. Hy was vol bloed op oorwinnings fight. Hy het hom gedoen ons. Hy het die guns van die koning van Sirië gehad. Hy het Israel oorwin sodat Sirië kon vrykom. Kyk hoe hy doen. Kyk as we speak now. Nou, julle moet dit gou sê. As we speak now in die Midde-Ooste, is daar groot dinge om te gebeur. As jy kyk hoe net die lande om Israel is uitmekaar geskiet. Irak, Sirië, Turkye is op pad. En Israel lê tussen hierdie klomp sonder moeilikheid. Maar Israel wat iets moet doen. Die volk Israel wat wakker skrik, want God se woord sê niemand gaan die Vader behalwe deur sy seun. Amen. Jesus Christus. So enige Jood op maar die pad stap tot redding om die Christus te kom. Maar hierdie ou, hierdie kapitein op die hous. Hy Sirië losgemaak van Israel af. Hy was nie so net 'n ou nie, hy was 'n fighter. Hy het respek opgedoen. Dit was as gevolg van sy gevechtsvaardighede, want die jong seuns van sy lippe gehang het en die groot man het nie gesien as hy die straat verby gery het en hy aangekom in die straat dat die seentjies in Sirië aan hierdie oom se lippe gehang. Wow, dis die oom wat ons vrygekoop het van Israel. En die groot man het hom aandag gestaan. Wow, dis die kaptein wat so bykom. Maar Naam was my laas. Die uiterlijke het oorgekom, maar binne was hy. Binne sy weerwag uniform was hy siek, terwyl al sy medailles buite aan sy uniform gesit het. Waar as hy die straat afstap, daar hang sy medailles en alles skitter. Captain of the host, maar binnen hom, onder sy uniform, is hy siek. Ek wil soms hoeveel van ons gewoonte ontwerp en spiere spesiaal gemaak vir elke lokasie, maar wat steek ons weg vir daai spesiale? Predikant staan daar met 'n drie sleutel stoel sonder op. Of ons stop ons krik en dan. Jy kan die oude dier ring kry. Maar wat gaan binne waar? Wat gaan binne? In sy hart. Alright. Na almal was my laas. Na een dag in stad en by die Weermacht baas dat is die soldaten, moes hy elke aand as hy by die huis gekom het en sy uniform uitgetrek het, gedeel met iets wat vir iemand geweet het. Wow, as hy vandag by die kantoor en by die werkstap kom, maar vanavond as hy by huis kom, is dit deel met iets wat vir iemand iets weet. Wat is dit te veel? Gaan hy die tent om aan vijf. Niemand weet waarom nie jy deel nie, as jy alleen vir jou huis is nie. Nie die mense by jou werk nie, die mense by jou kerk nie, nie die mense oor in die pad nie. Soms nie eers jou familie nie. Wow, in die werk het ek vandag gestap, en my uniform het gedruk, maar vanavond in die huis kom, is dit stikkend en gebroken. Alright, ek wil jou bekend. Nie een van hulle, weet waarmee jy deel achter toe dele nie. Amen. Daar die soms die nacht, jy ek stoei met die financiële ding, jy ek stoei met die ding in my hele. Niemand weet het, dis die ding tussen jou en God. Anders in jou buitenkant. Maar niemand weet soms waarmee jy by die stoei. Ek wil net God dien. Ek wil nie net een God die met my ken, met my wapen is dan nie. Ek wil een God die met my ken achter toe dele. Amen. En ek sê my saam, ek wil nie die God ken, wat my vervrans op die berg, hier op een saterig middag voor julle sien nie, hoe is dat my oulike jongman, kijk hoe stap hulle op, en die kroepen is
maar agter die skerms weet julle nie wat ek doen nie. Ek wil God sonder my uniform net so dien as met my. That makes it personal. Personal. En die kracht hier het die kracht met my wapen rustig aan, maar hier is die kracht in ons. Hier het die macht in die dag as ek nie daar is, maar hier is op die huis gesê, macht in ons. Hier is ek goed en hier kan ek my ding doen, maar hier is ek nie goed nie. Ek wil met my uniform of sonder my uniform my God op myself doen. Nou allemaal het geen medische hulp gehad nie, nou allemaal het geen medikasie gehad nie, nou allemaal het nie hospitaal gehad nie. Hoe kan ek so machtig wees dat ek enige weermacht kan afvat om te slaan, dat ek die land kan verover, maar ek kan niks van myself doen nie. Dit moet verskrikkelijk wees, nie al die authority gehad om koelings te wen. Hy kon alles doen, maar ek kon niks van myself doen. Ga jy eens, wacht, ons begin maar net eers, hou jy die stoel pas. Hier kom iets oor ons. Luister na hierdie story, hier kom iets. Hoe kan ek goeie advies aan ander mense gee, maar ek geen antwoord en oplossings vir my eie probleme? Hoe ek wil allemaal help, raak, wil, en allemaal kan in my toe kom, dit klink goed, maar ek het geen oplossings vir my mense. Kan die poetsen sê, nou weg, nou onderhoek met, toe sê, kan die poetsen onderhoek met Quella, toe sê, toe sê daar, om Hannes vraag om, kan die baie vats, hy sê, ja, die hulle gekrampte sê, hy sê, kan die poetsen sê, maar as een vat, die nooit moet verloor is, en dis die vat met jouself. Ek kan alles doen, maar ek kan nie die vat in myself, nie, ek moet omwee, ek moet die vat, die ding op my vat, ek kan omwee. Alright, ons gaan met die verheer. Moet ons alblief nie vir iemand vertel, ek is maar langs, en as ek kom, oh, wees. As ek kom, en ek met die ding in donker bezig is, ek sal my werk verloor, ek sal my posiesie verloor, ek sal my salaris verloor, ek sal status verloor, as ek blief, niemand moet toch net weet, dat ek belaat soos nie. Wat gaan my mede, komperaals, en my tenante van my ding, just keep quiet. Solang iemand nie weet hoe ek binnenkant leid, al kan my buitenkant my medaille sien. Hoe ek binnenkant sien. Hulle sal my toe uit om kapteine wees as hulle weet ek is my laatste. Imagine as hulle weet ek is my laatste. Ek sal my kapteinskap verloor. Ek sal eerstien al my posiesie verloor as ek nie. Weet jy wat maak die samenleving met my laatste? Weet jy dat in die Bijbelse samenleving balances gemaakt het? Hy is uitgegooi die die captain of the house, die een van die Syrië oorlog die nie vragen. As hy dan weet, ek is my laatste, sal hy my uitgooi die smitte. Ek sal hier my welk om die sê, ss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 s
Hoe was ek weet, as ek weet het, ek is besig met 'n buite-egtelike verhouding, dan kan die bediening, ek sal my uitskom. Maar laat is een ding om te heen. Maar die stress is een ander ding. Om in my laatste te hees, maar my stress, kan ek so sê, die keer dat ek in my tegelijke verhouding was, was die verhouding nie van die grootste issue, daar stress het ingevang word. Die stress vind om het ding al meer op, as om die my laatste te hoofd. As hierdie ding moet uitkom, papa, so met ander woorde, die malaat is ene ding. Maar die stryf van die saam wat die ding moet dra. My broer, hierdie ding wat jy so skarre met die donker doen, hy weet jou van die ander kant op. Dis die ander,
as ek net hierdie ding hierdie malaats geniet kan. Dis erg om iets af op te kan, maar as ek dit het. Hierdie toestand van malaat het vreet jou op deur jou vel en eet jou stukkie vir stukkie op. Maar dit was eintlik die druk en die stres om hierdie stand weg te steek is nog erger. Sonde stink. Sonde stink. Die malaat is een ding. Die sonde is een ding, maar om het weg te steek. Want sonde stink is nog een groter stres om hierdie vlotgek te die het op te kabber. So dat niemand dit in die geest aan jou. Maar met die genade, met die genade van God, kon een ander die reek vir die regering wegsteek, vir die soldaat en vir die vriende. Maar net vanavond as hy die huis gekom het, en sy blik in die vorm uitgetrek het, het hy besef hoe swak hy werkelijk is. Wow, dat die captain of the house. Wow, dan lekker om die aansien te heen, die president van die land. En dan lekker om die aansien te heen van die mannen van die dorp. Maar vanavond as hy die vorm uitgetrek het, kijk hoe dat hier leidt. Ek kan sonde bakkelijk wegsteek, maar vanavond as jy die huis alleen in jou bed lê, dan ruik jy hy om die hart te genoeg kleren uit te was, voor jy goed in die washoek. Alright. Ek moet dit in die lukke vraag brengen. Dat is ook vast, die goede boodschap. Die goede boodschap vandaag is dat dit kan wegstappen, dat niet als we nog niet aangaan van God die vandaag blijft is. Groot, groot, groot is. Al wat nog weet van sy toestand was die op bediening wat in sy huis gewerkt. Die eniekie wat in Israel gevang het, is alleen wat geweet het wat onder die kapitein sy kleren aangaan. Dis die eniekie wat hulle gevang het in huis toegebring het, toe het in Israel gaan oorlog maak het. Wat het ook dat die gevangeniskap van die dochterkie vroeg oor die kapitein sy huis gebring het? Of dat het God, of dat is God so kwaad gemaakt, dat dit toegraat, dit sê die Bijbel nie. Maar een en weet, God het plan gehad, as daar alles in die weerwacht in die vorm uitgetrek het, het hy nie omgekeerd wie die klein dochter hier het sê, van wie was sy nou anyway? Waarom hoor hy me nou, sê sy gevangen in my huis? Wat het ek dit haar te doen, of ek maar laat is of nie? Wie is sy af te op? Sy is maar net, een gevangen in die huis. Sy is niks. Sy het nie mag nie, sy het nie geld nie, sy het nie status nie, sy het nie land nie, sy is een slaaf. Wat helpt hy? Net. Een Israelitiese vrou en dit nog een kinddochterkie om die reels van Syrië was niks. Hier sê, dit maak nie saak as jy sê, sy het geen recht gehad in Syrië nie, sy het geen afspraak gehad nie, sy het in een vreemde land, sy het niks gehad nie, daar was niks voorgaan nie. Wat maak het saak om sy sê, of ek wel laat is, die trek met jou kinders in die huis weet, hoe lyk die sonde onder jou kere, maar die mense in die wereld weet nie, van dat roem ons in die huis, met die huis te laat. Wat maak het saak, of my kinders het sê, wat ek doen? Want dan ek mense in ons kerk bedank, want die man en die vrou lewe vrydag aand is so, tot hulle kind in die motorongeluk kom, toe sê hulle, toe sê kon die bestorming inspring, hoor nou baie mooi, dit wat die kinders van dat sien op een vrydag aand, en dit wat die kinders van dat sondag in die kerk sien, is twee verskillende paaie.
Wat maak het stap as hulle dit sien? Want die wêreld loop op grond. Met die man afgehou en vertel van al. Jou huwelik moet lyk op die huis. Want niemand het sien die vloek ek. Die vrou. Alright. Sien julle die ander kant? Soldaat van God. As God jou wil seën, seën hy jou. Dit maak nie saak wat anders gesien oor jou is. Hoor wat ek jou sê, dit maak nie saak waar jy is nie. Dit maak nie saak wat jy is nie. Dit maak nie saak wie jy is nie. En dit maak nie saak hoe oud jy is nie. Hoor vandag, as God jou wil seën, seën hy jou. Amen. Kom en wys dit vir julle man. Weet jy dat jy geseënde is? Ideaal. Ja, amen. Die mense te maak en vir hierdie naam in die gebou sit. Jy sien jy nie saam as 'n geseënde nie, maar jy is 'n geseënde van God, man. Amen. Jy moet so maak jy nou, dat God jy is, maar God seën jou ideaal. Ja. God bepaal nie jou ouderdom, jou status, jou bankbalans, daar beïndruk God nie. God sien jou en jou. Kom sal verder. Jy sien dit in jou familie nie? Jy sien dit ook nou by die kerk waar jy is nie? Jy voel ook jy die toren in die skoen maak en die vloer in vee, by jou huis lyk dit nie so nie. Jy sien dit ook nie by jou werk nie. Jy sien dit ook nie by die skoen nie. Jy sien dit hier en daar nie. Maar God sien jou en jou. Maar in haar klein rekke, die nie klein dochtertjie, meer mag gehad, as naam. Hier die dochtertjie in haar eie rek, het meer mag gehad, as the captain of the house. Waarom? Na allemaal was machtig, oor wat hy gedoen het, maar die klein dochtertjie was machtig, oor wie sy gekeer het. Oor wie jy ken. Halleluja. Hulle mag jou sien, as die een wat in die achterspeel sê, en maar jy God sê, Naaman, het in die skade gestap, en hy was machtig, oor wat hy gedoen het, maar die kleindochterkie, was machtiger, oor wie sy geken het. Nou, ons het, is nie net een skande vir ons, as God die dochterkie van 12 jaar kan gebruik, ons 9 jaar, om een deurbraak te bring, hoeveel te meer wat God in ons volwassen manne gebruik as die koninkryk. Ons gaan verder. En wie jy ken, sal altyd triomfeer in wat jy doen. Mooi woord, nee. Wie jy ken, sal altyd triomfeer in wat jy doen. Alright. Maar kijk wat doen hierdie klein dochtertjie. Sy die volste reg gehad om kwaad te wees. Hier, as hy iemand was wat kon haat, was het sy. Sy is weggeruk van haar familie, sy is weggeruk van haar vriende, sy is weggeruk in haar kwartier, sy is weggeruk van haar land, sy is weggevat as 'n slaaf, sy was behandel as 'n slaaf. Sy het die volste reg gehad om te sê, laat hierdie ding vlug! En vrek! En sy eie balansheid. Nee, maar dat is toen niet gebeurd. Ik heb een handje af, dat zeker geen kaart. Nee, maar broer, is dat niet een lekker kans toe? Echt, maar ik haal hem met elkaar in. Heet je, maar als ik iets doe, is dat niet een lekker kans toe? Nee, is waar. Je moet zo ver doen, niet? Nee, zeker. Ja, maar is het niet een lekker zin dat we ver zitten? Nee, zeker. Je moet aan de kant op. Nee, ja, maar waarin. Hier gekoop ons enige dat die pad was hier te werk, my broer. Hulle kom dan van die China soop op. Dit is nie die stoel ken, dit is nie die stoel is. Let vir mooi, ons gekoop op. Sê die volgende weg gehad om te sê, vroeg man, jy het my weggevoer van my familie af. Ek sit in een vreemde land, ek is een schaaf op jou heetwerk. Dit is nie die recht gehad om te sê, dat jy vrek in jou balans het. Hier is een story van vergiftes, hier een vergiftes ons sien. Maar, die waardertoets van karakter is wat jy doen met mag.
Ok. Hoor jy wat ek sê? Die waarde van karakter is, is wat jy doen met die mag wat God aan jou toe vertrou. Amen. Dit is nie wat jy met swakheid doen, want swakheid het geen opties nie. Een swakkeling, swakheid gee jou geen opties nie, want swakheid het nie opties nie. Maar mag gee jou opties. As God aan jou mag toe vertrou, oor jou huis, oor jou vrou, oor jou kinders, oor jou familie, dan het jy een karakter toets om te kyk wat maak jy as hoofpriester, of as pastoor, of as werkleier, of as man, met die karakter en mag wat God in jou hande toets. Die ware toets is, is wat jy doen met dit. As jy die voordeel het. Wat so voor die eindag? Eindag. Ek kan, met die mag wat ek het, kan ek manipuleer soos wat ek wil. Nee, dit is very dangerous thing. Tower is a very check. Het gebeur, kijk hoe ek ons government. Die oorlog hulle bykie mag krijg, hulle alles begin skrik en reed. Swakheid het geen optie, man. Swakheid het geen optie nie. Swakheid maar as jy mag het, en die karakter toets is, wat doen jy met die mag, wat aan jou toegestaan word? Kom ons kyk verder. Wie is dat ooit kon dat in die leven van die kapitein, the captain of the house, nou even stuur in die hande van die bedieningie is? So, ek het net al gesê, moet ek vanaf die duivel bestraf die toestand van die is nie. Of te vinnig het wil bid nie. God sit jou dan daar voor een purpose dan. Wie so gedink het, dat hierdie klein dochterkie van 12 jaar, het nie miskien nou, the captain of the house, sy leven in haar handen. Sê, maar sê, is die hoof van die bedienis nie. Sê, maar net een klein dochterkie, wat soos een slaaf van een ander huis gewerk het. Weg van haar ouders, weg van haar boeties en sissies, weg van haar landlap. Maar sy beskryf van buiten, maar sy is groot van binnen. Kan as jy nog klein van buiten wees, maar jy is groot, sy is groot van binnen. Sy is groot hier. En jy miskien sit sy in gevangenisstap in Syrië, en sy weet wat die kaptein sy probleem is. En all of a sudden besef sy, ek het die mag oor hierdie ou van my gevangenheid sy lewe. Kom saam, my sê spiel. En God het toegelaat in die avond. Die ene gevangene neem wat die genees het ons in die stond. Dit kon een ander ene gewees het in die avond gevang het. Dit kon een ander persoon gewees het. Dit kon een ouwe persoon gewees het. Dit kon iemand aan God het geweet. As hy hierdie enetie van, hierdie enetie, sy sal die toestand kan reek waar hy na Aman homself. Hierdie tekst leer my dat die antwoord van die probleme ergens in my huis leek. Hy het nie geweet, na Aman het nie geweet dat die oplossing van sy probleem is ergens ons soek soms dit hier, maar toen hy die aan in sy huis kom, die eerste wat hy gedink het, as ons net die pastoor kan bel, en hier is die probleem, jou oplossing, lê nie by die pastoor nie, jou oplossing behoor op jou bedkassie, my. En ek wil hy jou hand in die Bybel insteek, en ek om die insteek wacht, ek wil hê, jy moet lees, wat jy en het nie nou wil lees nie. Want ons wil terugwinnig naar die pastoor toe, wat ek wil die dome neem, terwyl God sy antwoord in jou huis, langs jou bedkassie, leer op jou bedkassie, maar wil 12 uur vandag, jy kan in jou Bybel, op Psalm 99 opmaak, my broer, Psalm 99, en Psalm 99, en jou huis het jou nie.
dis wat in jou is wat jy vry aan die toe huis het. Amen. As jy kan Psalm 99, wat het Psalm 99 uit jou kop uit opsê? Die Psalm 99 gaan nie die duiwels toe huis het hou nie, maar hy wat in jou woon, is hy wat die duiwels uit die hand toe het, wat vast in ons heer, papa, hier is die moeilijkheid. Dan kan ek vanaf nie sê, die oplossing vir jou probleem, lê binnen in jou huis. Kijk nie rond daar. Dan is die kleinste die jy het, en sê, papa, kan ek moet so sê, sê, wie kan ek nie so te gevraag gaan sê, nou dat ook. Ek het toevallig in die jy, hy sê, sy sien is dood in die motor ongeluk. Hy sê, ek wil net vir die mannen van Zuid-Afrika sê, jylle wat so opgang maak, jylle wat by God opkom, en kom ek hulle nie so mond. Hy sê, hier maak my deur praat met die Here. Hy sê, ek het nie die kleinkinders gesien, hy sê, jou terug reverse, en ek reverse oor my klein sien. En ek uitklim my reg, half oor my doen, en sê, pap, het oor my gereis. Kalikoets is een klein sien. As die miracle in sy huis, dan Kalikoets op een dag hoor. Ek hoef nie uit te gaan om die antwoord te gaan soek, en dis by my. God sal die antwoord op die probleem binnen jou bereik. Die antwoord op jou probleem is binnen jou reik. Jy kan die aandacht uit jou hand uitsteek. En sê, touch me. Ora, ek moes om te verder. Sy was gevangen met een goddelike opdracht. Sy het een probleem gehad, maar hierdie probleem van haar het nou een doel. Daar kom die doel. Hoe jy hierdie doel met het nou tegengang? Die hel het om my los. Persoon, dat het nie dalk een doel is wat God vir jou lewe instoor het. Hulle dink, hulle het haar teen haar wil, maar dit was nie teen God se wil. Hulle hou haar aan as een slaaf in die huis, en hulle dink, dit steun teen haar wil. Maar God het geweet, dit is die enigie wat ek in haar al ons huis moet neersit. Maar wees jy ook goed. God het een doel vir haar. Waar? God het een doel vir jou in die middel van jou probleem. Amen. Jere, ek stap in die raam, kinders en truis, maar so hard op die alle mense skulle van ons. Ek het alles verloor. Nou blijf ons aan die pad, rood jou so langzaam doen, so jou kamerkie. En ek stap jou ochtend op die truis, maar sê, jere, kan vat my wat hulle wil vat, maar dit wat ek het, kan niemand van my vat. Ek is so vol van die Heere. So baie punt gekom en die sê, met die hele dinge. En weet hoe die Heere sê, Heere, nou is ek nie sê, ek ga die saken soos nie doen. Sê, swaan in die karavaan, ek het my gesluit, tot ek besef dat God het een ander plan. God het een doel met daar in haar probleem. Spreek 16 vers 9 sê, een mens beplan sy pad, maar die Heere bepaal hoe jy loop. Ek wil oor die paard, maar God sê nie, Paraguay. Enige kwaai, maar nie Uruguay. Jy kan na hierdie kwaai toe. Jylle, dit is precies wat hier het net al gesê. Dit is precies wat iemand net al gesê het. Ek wil kort. Ek wil kort in dit. Wat sê, wow, wow, wow. Ek wil kort in dit uitgesproken. Ek wil nie breed, jylle. Dit is nie wat jy vir my stoor het. Maar God bepaal jou pad. En hoe jy loop. Ons sê dit baie makkelijk. Hoe is dit lekker tekstvers om te sê hier? Maar tot ons voet ons. O, hier! Ek is tussen pindorens. O, hier is nie. Ek het die pad bepaal, hier. Jy bepaal waar ek moet loop, maar jylle hier waar jy moet nou spie. Jylle, dit is nie makkelijk om hier te staan nie. Jylle, dit is hier waar ek nou spie. Mooses, mou en klou, hy speel dit daar in die wildernis, hy sê jylle, ek het in die koningshuis voorgekom, hy sê jylle, nou moet ek schaapjes optel. Hy sê jylle, ek het in die plan, jy spie my hier na toe nie. Wat doen jy met my hier, jylle? 40 jaar! Jylle, ek verstaan nie, is dit die pad wat jy moet loop?
Moses weet nie dat God hom besig is om voor te berei om die volk in die wildernis te gaan wys wat hy reeds geleer het. Nou hier kom die kris. En nou het my kraspaster net ook. Jy kan nie iemand iets gaan wys wat jy nog nie self weet nie. Hoe wil jy iemand anders iets gaan wys wat jy nog nie self weet? Die Here wat jou eers beskryf toe leer jy hoe lekker en iets te grawe. Want as jy nie weet hoe maar een keer te grawe en hoe om liter uit 'n klip uit te druk, hoe water uit, hoe kan jy die volk van God lei as jy nie eers dit kan maak in moeilike tye nie? Now I want to lead the people, but I don't even know myself how to do it. Because this appointment was by man and not by God. Maar wanneer God jou appoint, dan gaan leer jy eers die pad. As 'n mens jou appoint, dan is jy mens idees en nie God se idee. Tot ons voetstap ons in die egskering is jou daar geval. Daarom vra ons julle wat gedoen. As die Here jou voetstap berig, dan het opgaan. Oh, is dit great. Up on the mountain. Oh, jy is so lekker. Hier waar ek wandel. Waar? Wat van is jou voetstappe afbrandig? Wow, jy, dit ek hou nie van hierdie een, man. Is hy net jou God in die goeie tye? Of is hy ook jou God in die slegte tye? As dit goed gaan, dien ek hom. As dit nie goed gaan, dien ek hom nie weer. As my finansies goed lyk, dan is ek vir die Here. As my finansies nie goed lyk, dan is ek weg van die Here. Kom maar, maar ek moet nie vir jou gebeur. Maar hoor jy, nou almal in die tuislaap dogtertjie was in dieselfde posisie. Sy was in 'n plek waar sy nie kon uitkom nie, en so was hy. Daar was geen verskil in die posisie tussen Naaman en die klein dogtertjie. Sy was in 'n plek waar sy vasgevang was en nie kon uitkom nie, fisies. Fisies, en so was hy. Amen. Ook vasgevang. Probleme in die verhoog mense by mekaar uit te bring. Want alles is nooit by mekaar so gekoel. Is dit waar, Johan? Moeilikheid in die vermoë om mense by mekaar uit te bring. Altweer, hy en sy word gevangen gehou deur iets. En as sy na hom kyk, dit sê, wow, as ek net soos hy kon wees, eet wat ek wil, gaan waar ek wil, slaap waar ek wil, as ek net soos hierdie koning kan wees, ek al die voordele. En hy kyk na en dit is, wow, as ek net soos hy kan wees, so opgewek, en so gesond. En soms kyk ons na mekaar en die een keer kan sê, as ek net kan hê wat daai persoon kan hê. As ek net dit kan hê. En daai kyk na jou en sê, as ek net dit kan hê, wat daai man het. As ek net God kan hê, so daai man het. En sy kyk na hom, sy bewonder wat hy het. Vryheid, mag, geld, posisie. En hy kyk na en sê, wow, as dit net aan gesondheid kan. Kom ons gaan verder. Ek gaan julle iets wys. En soos as jy wapenrusting nie aan uittrek, moet sy 'n besluit maak. Sal ek die man help wat my gevangen hou of sal ek hom los? Eendag moet sy 'n besluit maak. Daar kom soms 'n tyd in jou lewe wat jy moet sê, Here, sal ek hierdie ding wat my gebreek in hierdie jaar, gaan ek dit los, of gaan ek dit vir ewig koester? Ja. Dit is 'n besluit wat ons almal een of ander tyd moet maak. Sal ek die een wat my gevangen hou, sal ek terugsit en kyk hoe die ou persoon geestelik. Dis wat Dani kon doen. Dani, jy hoef nie jou vrou te vergeef as jy nie wil. Jy kon getek het die sperf sê, want jou vergifnis toe na daar, het haar daar na haar God gebring. Want toe jy haar kon vergeef het, kom sy vrou, so dan moet jy haar kon vergeef het, maar sy ook pas het. So jou vergifnis aan haar, of so jy gekyk het,
toe jy in die sitkamer instap en daar saam met daai man gevang en sê ek sal jou los tot jy vry. Dis die keuse wat mag jy doen. Op sy gee, swak het gee geen keuse nie, maar wanneer jy begin mag op God begin het, gee jy jou keuse om te kom te vergewe. Nie tog dat jy maar besluit dat as die verkeerde bediende gevang en gehou was, sou na almal gesterf het. Amen. Pasop. Een wat haat, een wat vreed, een wat verbitter was en een wat nie genade gehad het nie. Sy sou terughou het wat sy kon gedoen het. En laat hom hy die verkeerde een geval. Daar was 'n tikkie so kom. Maar as ek hier as 'n paar ander goed kan kom by sy. Die probleem wat terughou wat jy kan doen, as jy terughou wat jy kon doen, sal God terughou wat hy kan doen. Ook die beste manier, jy moet snap wat ek sê. As jy terughou wat jy kon doen, aan ander, sal God terughou wat jy kan doen in jou. Kan ek vir julle 'n kus op die kin gee? As jy terughou wat jy kon doen vir iemand, sal God terughou wat jy kan doen. Sal God terughou wat jy kan doen. Jy is nie meer werd as die seëninge wat jy soek nie, as die seëninge wat jy bereik het. Kom ek sê, jy sien meer werk as die seëninge wat jy soek as die seëninge wat jy weerhou. Jy sien meer werk as die seëninge wat jy soek as die seëninge wat jy weerhou. As jy nie genadevol kan wees nie, sal jy nooit magtig kan wees nie. Kan ek almal dalk? Amen. God kan jou net tas met mag as jy genadevol kan wees. Alright. Jou grootste toets moet sal wees hoe hanteer jy die bout jou te nakom. Né? Jesus aan die kruis. Dit wil die disipels sê, nou sou jy dink dat hulle kan kry. Nou sou dit sê kans. En Jesus kyk af en sê, kom ek wys julle, vergewe hulle Vader, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus leer ons wat ware vergifnis. Jesus wys ons wat mag het, want weet dat God so woord sê dat Jesus kon hulle geloen engele geroep het om op die kruis af te gaan. Een oomblik. Hy kon sy mag aan die kruis bespreek het. Maar Jesus kyk en hy sê ter wille van ons wat wat hierdie naweek Jesus sê, is ek bereid om dit te doen. OK. Die dogtertjie sê, meneer, Naaman, ek sal jou kon help. Ek ken 'n profeet in Israel en hy sal jou gesond kan maak. Wag eens. Voor ek jou meer vertel, daar's 'n voorwaarde. Hier's 'n voorwaarde. Hoor dit sê. Jy moet bereid wees om in die land te gaan wat jy nou net met die swaard verslaan. Sy sê kom verder. En jy gaan moet deel met die landse mense jy doodgemaak het. Hoe? Hoor dit sê so, dit was goed, dit is maar net my woord. Dit was goed dat jy nie almal doodgemaak het nie. Want een van die oplossing vir jou gelees. Sy sê kom, jy kan bly as jy nie almal in Israel doodgemaak het nie. Het Jesus die paar oorgelos, want een van hulle wat jy nie doodgemaak het nie, die oplossing vir jou. Vir jou toestand. Die werke toets van die ander is, hoe graag wil hy dit hê? Kan ek vanavond vir jou sê, die toets wat jy met God vra, hoe graag wil jy dit reg doen? Wil jy dit werklik waar nie? Wil jy werklik vry wees? Dis die toets op jou pad. Sal jy Sirië verlaat? Dit wat jou bekend is, dit wat jou alles offer, om dit te los op wat jy nie doen, om na 'n plek te gaan wat jy haat. Israel wat jy aangeval het, Israel wat jy verwoes het, sal jy Israel nog aan gesond word? Ewe skielik word na almal ge-challenge en sê, na almal weer wat? Sal jy bereid wees om terug te gaan na die plek toe?
Hy het om Sirië te verlaat en Israel te gaan om jou geneesing daar te haal by mense wat jy nie eendag lyk nie. Ja, ek sal nie terug gaan na daai predikant toe. Ek sal nie terug gaan na daai toe. Ek haat om met 'n passie. Sit twee stoole mekaar. Gaan ook nie daai woord maak groot. Nou, hoor wat sê na Alma. Hoor wat sê na Alma. Hy sê, ek sal in die koning toe gaan en hy sal vir die priest skryf na die koning van Israel. Hierdie twee lande is nou net in 'n staat van tydelike vrede. Die koning van Sirië sê, die koning van Sirië sê, van die brief gegaan na die koning van Israel. Hierdie brief het amper 'n nasionale rang veroorsaak. Ouens, ons weet baie goed wat die Bybel is. Hierdie brief het amper weeroorlog tussen Israel en Sirië aan die gang gesit. Want nou sê die dogtertjie, die dogtertjie sê, jy moet 'n brief van kry by die koning van Sirië, dat hy vir die koning van Israel skryf, jy moet na hom toe gaan vir genesing. Hoor jy, hier is amper weeroorlog van voorop. Want die brief vra die koning van Israel iets te doen, wat ver met die koning se vuurwapen is, iets wat hy nie kan hanteer nie. Want die koning van Israel was in the ways of the world en die dogtertjie was in the ways of God. En hoe lyk dit as jy 12 jaar oud is, but you walk in the ways of God and not in the ways of the world. Sy gewete probeer kom. Die koning van Israel het nie geweet wat kom nou op die horison. Toe die koning die brief gelees het van Israel, het hy sy klere geskeur en gesê, is ek dan God, wat mense laat sterf of aan hulle die lewe gee, dat hierdie man iemand wil hy bestuur om hom van sy malaatheid gesond te maak? Hoor wat sê, dit moet vir my duidelik wees, dat hulle weer skoor soek met ons. Nou hier die koning van Israel die broer sê, hier is gaaf, hier het ons dit om skoor te soek met ons. Wie is ek dan God en ek nie ook kan genees? Hoe kan hy die belaat in die myn bestuur? Hier die ouwens, hier die dochtertie, in die gevangenis is bezig om iets te steun. Sy sê, daar was van my God in die plan met dat. En dat gaan verder. En hoor verder, koning 4:5 verstaan, Elisa die man van God, het het te hore gekom. Dat die koning van Israel sy kleren gesteer het. En het die boodskap van die koning gesteer gesê, hoekom het hy die kleren gesteer het? Hoekom het nie so opgetree? Laat na mama na my toe kom. Dis amper so my vir die koning sê, los hierdie een vir my, ek sal hom hê. Los hierdie een vir my, I know how to handle it. So dat jy kan besef dat daar 'n profeet in Israel is. Dis amper iets soos ek het hierdie koning. Ag God is wat. Hier vir my. Laat ek kom. Wat God na almal wil leer, is jou genesing. Is nie jou status nie. Is nie jou bankbalans nie. Is nie net van jou rug nie. God het na almal die oorwinning gegee oor Israel. Maar God het gesê dat hierdie ou se status en se roem en sy eer en sy posisie ver verby is wat God van die mens beplan. Jou genesing is in jou. Skryf dit daar, jy moet dit afskryf. Jou genesing, jou vrykom is in jou nederig. En wys dit vir jou. God sê, ek sal dit vir jou doen as jy luister na die dogtertjie wat jy slaap aan hulle. Ek sal dit vir jou doen na almal as jy hierdie land toe kom. Na 'n land toe gaan beneer jou stand. Na almal, jy moet nog steeds opgaan om jou te genees en toe te gaan soek tussen konings en leiers. Ja. Jy moet nog steeds na almal, jy moet nog steeds na die koning van die na almal. Jy verstaan. Jy moet nog steeds by mense jou oplossing sal soek. Luister na die dogtertjie, die enetjie wat nie jy's regte ware posisie
en jou huis nie. Terwyl God jou genees het, gesit het tussen slawe en profete. Soek jy, oh, ek sien ouers, hulle harte van een profetiese kant na volgende profetiese kant. Hulle harte van een na volgende een. As hierdie profeet net sommer iets kan sê, as hierdie net sommer dit kan sê, as hierdie net sommer dit kan sê, as ek net by Benny Hems het dien, ach, die net, as ek net by dit, as ek net by hierdie onder my kom, terwyl God en ek sê, wie wat, dat nie jou gewees het, in jou huis, in jou dochter, in jou sien, die van 6 jaar, groot sy profeet. Jy gaan soek antwoorde, die wereld vol by konings, terwyl jou oplossing, in jou huis, in nederigheid. Die pad uit is daar in die richting wat jy gedink het is. Jy het in een paleis wat jy nie kan genees nie. Jy draag kleren wat jy nie kan help nie. Jy rijd met karre wat jy nie probleem kan oplos nie. En die waarheid is, God sê jou verlossing in een plek wat jy jouself moet. Dit werk nie my mooie kar nie. Dit werk nie my prachtige soets wat ek draan. Dit werk nie in my paleis nie. Heere, waarom kan my geneesing gaan kry en handel is en dit wees het God so goed. Kijk mooi. As jy bereid is om te gaan, kan ek vanaf jou sê, as jy hierdie dag met hierdie kant gekom het, om bereid is om te sê, Heere, I want to humble myself so that God can exalt you in your heart. Kan ek jou groot vraag maak, wat ek laat hier ons slaap? Ons gaan nou maar slaap hier, wil jy voorneem, moet ek hier rus op. God het nie beloof om jou vry te maak in die woongebied waar jy gemakkelijk is. Jy het gedoog, jy gaan by jou lokale kerkie vrykom. Hier waar alles gemakkelijk is, hier waar allemaal jou, wat allemaal jou ken. Of die mense met jou kultuur, met jou deel nie. Hou die China van my vertel van die Heere, en my woord vergeet. Heere, ek moes dat nou vir die China lees. Heere, ek werk nie die China wat nie, maar die China het nie gesê. Dis wat die Heere sê. En ek nou gedoog op die kans op een stoere moet vir my sê. Hulle houd in Pakistan Christen van die Heere. Ek nou gedoog, ek kom in my eie kerk, dis in my eie broers van hier, dit is van my slaapse familie. Nou met hierdie koning moet nou na ander land toe gaan, een land wat hy met die slaap verdeel, een land wat hy nie van hou nie, een plek wat hy nie lijk nie, om sy gezondheid te gaan kry. Soms stuur die Heere hier wel plek wat hy nie baie lijk nie. Jy laat dit dat hierdie naam en baie nie, maar dit wacht dat die plek is. Maar God jou van vry maak nie. Ek laat dit dat nie baie nie, maar hier is jy wat. Jy mag dat jou vry maak hierdie naam nie. Jy sê toch, jy gaan vry gemaakt ook aan die lokale kerk. Dat is Godse plan nie, dat is Godse plan nie baan nie. Wat jy wel is. Jy sal my bereid wees om paie te kruis, om te kry wat jy nodig het. Dit kost een pad om Godse vrede te kry. Somtijds kost om die soekste te kry en te beweeg. En al is het nie die makkelijkste plek nie, dit soms kost ons een pad. Maar die vraag bestaan, wil jy dit graag nie? As ek so in dit kyk, in die malaatsheid, is die malaatsheid nie een aanval van sarking nie, die na allemaal nie, maar dit lijkt van meer na skyking van God. Hoor jy wat ek sê? As ek na hierdie story kyk, lyk het veel meer op die malaatsheid. Nie een aanval is van Satan nie, maar meer een skyk van God om na Aman nederig te doen. Met ander woorde, al moet ek jou bietjie, al moet ek jou bietjie buig, al moet ek jou bietjie. Jy dink, dis die ding, maar het is nie eindelijk die ding nie. Die eindelijk die ding is, ek moet jou net op jou knie. Die skyn van God om die kaptein op een plek te kry waar hy in sy volle skeepkoestroom kan leef, waar hy die deur om kan verander
na die inhoud nederigheid. Onthou nou al, deur hom het hy baie mag gehad. En nou wil God dit verander na die inhoud nederigheid. Nou, in jou lewe, nederigheid werk net as die magtige daarvoor buig. Oud wie wat? As jy wil nederig vir God wees, jy kan jou van die sê, Frans, so gee my R200 terug wat jy betaal vir die kamp. En klim in jou kar en ry. Want as hy hier na moet vir jou, niks. Asof wat God jy met balansie slaan, geestelike balansie, om jou plek te kry, wat die eventie jou meer roept by God. Ek was daar. Ek wil nie met meer vir God doen. God het goed in my pad dat kom. En ek het net meer moes doen. Toe David besef wat hy gedoen het, toe buig hy. Die profeet kom en sê, daar was 'n man wat 'n lammetjie gehad het, jy ken die verhaal. En 'n ander een het gekom en die lammetjie gepak en geslag. En terwyl die profeet nog met David praat, hy sê, dis ek. Toe Saul hom buig, toe sê hy, man, afdaag, toe val hy sy eie swaard, lafhart. Toe Jesus in die tuin van Getsemane kom, en die Here sê, kom, sal die kruis toe gaan. Toe sê Here, hy sê, as dit my kos om my vrou te kry, of ek lang boodskap het, en dit van my kant kry na bietjie. Hy sê, as dit my kos om my vrou te kry, slaan die strykers deur my hand. Ons dink toe Jesus die kruis hang, en die Romeinse soldaat die spies in sy syde steek, toe dink ons wat verbreedagtig, dit weet hulle dat dit 'n profetiese aksie was, want die Romeinse soldaat die spies in sy syde steek, in dieselfde plek waar God vir Eva uitgaan. As die kruid van Christus, van God, sy kerk en die sy, wat sy sê, hy sê, en sy kyk op hom en sy sê, die kerk sê, daar is my God, en hy kyk en sê, dis die bloed my nuwe testament, my kerk. Hy sê, Adam, was so lief vir sy vrou, dat hy bereid was, om saam met haar te sterf. God is so lief vir sy vrou, die bereid is vir haar te sterf. Ek weet sy wat praat, manne, dat hy die skrif op net al ingehaal, hy sê daarom broeders, hy sê, moet julle, so wat Christus die kerk moet hê, moet julle julle vrouens lief hê, want in die wêreld kan jy kyk, dan kyk hulle hoe Christus sy kerk behandel, en Christus, God vergelyk dit, sy kerk, sy bruid, met die man en die vrou, want hy sê, as die wêreld kan jy kyk, kan hulle illustrasies sien in jou huwelik, hoe Christus, sy kerkman. Och, ek het hier oor dit, ons sal nie naweek, ons sal nog naweek, sê nie nog lis, dan kom ons weer vir naweek, ek het nog baie keer vertel, baie, baie. Waar, ook al mense nederig doen, doen God vir ons. Want die macht op homself voorbeeldig. Hoe kry jy iemand soos Naaman om te dien? Naaman was in die posisie waar hy bevele gegee en nie bevele gevat het nie. Mense is baie moeilik, as jy in een posiesie is, waar jy nou nie miskien een beveel en ontvat, terwyl jy in een posiesie was, waar jy altyd sy waar nie, beveel uitgedeeld. Nou moet die ander, nie net beveel en wat van die ander landse mense nie, jy het nog erger, en die beveel en wat, van een dochterkie, wat in my huis as een slaap aangehou word,
Dit is hoekom. Dit is 'n honger in jou gees wat jou hierdie naweek het. Wat dit ook al vat om jou vrede te gee. Wat dit ook al vat om jou gesondheid te gee. Wat dit ook al vat om jou weerbraak te gee. Wat dit ook al vat om blydskap te gee. Wat dit ook al vat om jou kalm te gee. Wat dit ook al vat om die nag nie te kan slaap nie. Wat dit ook al vat om 'n doel te hê. Wat dit ook al vat om dit reg te maak. Ek sal dit doen whatever dit vat. Here, om hierdie naweek die Jesus van die kant te kom. Here, dit maak nie saak wat ek moet doen, maar hierdie naweek moet ek die Jesus van die kant. En nie dis wonder vir 'n mens. Toe hy bespreek, toe hy met hom praat, toe sê hy vir hom so, die honger in jou hand, en hierdie 10, en hierdie naweek, die satan die jou probeer, jy kan omgedraai word. Never mind, hoor, ek wil om so ver gaan, dis nie vir snaps, ek wil met elke met 'n drom en 'n gitaar op die rug gaan uitkik aan hierdie kant. Weet jy, dat is nie hoe staan hierdie band, venter langs die pad, elke met 'n drom en 'n gitaar op die rug. It's a Rolling Stones. En daar is nie nog op wat, ek sê, nie wat ook, maar imagine. Maar dit het iets gekos om uit te kom in die naweek. Jy moet nie kom, want ek soek iets al wat ek, dit al wat ek doen, om my doel in die lewe te gee. Wat ek ook al vat om hierdie nag te kan slaap, jy, ek kan nie hierdie nag wakker lê. Dit maak nie saak wat ek moet doen nie, maar ek moet op 'n plek kom, jy, wat my keer voor die kamp by, en my nie daar voor die kruim maak. Dit wat op my man is, is al te kan, nie met God te pak en stok nie, want hulle wil jy dat keer voor God by nie. Amen. Het neem vir God by jou nie. Pas op met God jy nie. Die heel op jou zwaarder maak en druk nie. Dit is nie wat ek doen nie. Dit is wat die Here doen. Johannes 5 vers 12. Wie die Seun het, het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Is dit true nie? Jy kan nie vandag aanspraak op die lewe maak. As jy die Seun van God in jou lewe het, wie nie die Seun het nie, wil nie die lewe nie. Ek praat nie van 'n godsdienst dat 'n Sondag kerk toe gaan en die dominee se plan of die pastoor se plan as dit vertel nie. Dit sê vir dit so bly in die huis. As jy die kerk toe gaan en jy die kerk moet gister afgewerk word. Ek doen jou nie 'n groot skade aan. Sit in die huis. Dominee is dit. Sien my net na. Ja. Verstoor jy nie? Ek sien jy nie opgeleid op 'n Sondag in die kerk nie. So wat? En jy kerk toekom so, ek moet jy op die kerk toekom om vir God te hoor. Ja, om vir God iets te doen. Ja. Sien my raak? Ek het ander bespoors niet. Hy is baie lief vir Johan met sy aanbiddingsspan. Met hy sonder as hy nog so opstaan en sê, vir jou aanbiddingsspan, sit vanmorgen jy speel, ons bedien het vanmorgen God se woord. En hy sê nog een dag, en hy sê vir jou aanbiddingsspan, en die voorsanger sê, gaan sit, hy sê, gaan sit, vanmorgen gaan ons nie sin nie. Ons gaan sonder God begin loof en prys met ons eie stemme. En een van die susters sê, voorsanger kom na die dienst, en hy sê, kom ons voor. Weet jy wat ek hierdie dag met gekos? En wie het ek gesit op my familie vanmorgen hierdie kerk om te kreeg, om te kreeg, om te maar nee, maar dank God vir so wonderlike band wat ek verwonder. Maar ek moet sing sonder 'n band of net 'n band. I can still worship you. Ek wil nou net sê tot die tone, ek kan still worship. Ja, net dat ons hier ook. En ek en my familie kom ver af, ek moet die danslot wat ons betaal het om my te kom sien sing vir God. En nou sê jy pastoor, ons hoor sonder sing. Okay. Hoor eens hoor. Die lewe dat jy sonoggend in die bed het opstaan om die woord van God te hoor. Die lewe dat jy van verre vir jou studie naweek. Here het ry van waar sit jy met die naam geweet? Queenstown af 600 km. Dis ver. Dit kos Pieter hulle geld. Dit wys hoe my na honger. Ek ry van Posthoofsburg om die woord te hoor.
swart, geel of kriminele is gesondheid sê om die woord te waar dit as daar kan die van die nag in die kerk moet inkom en om sjaal kom sit dan gooi ek aan my toos in die kot en pap in die kom staan op want jy sit die langse vrou van die nag nie in die kerk nie. Soms van die lede jou voel die plek. Ek wil dit met die kies in die tong sê. Ouers het al in die tronk opgeëindig om die woord van God. Ja, ek het nooit gedink dat hierdie dinge nie van die tronk gaan sit vir 3 maande om die woord van God te bring. Is so, solank ek nie die woord kan oorleef, doesn't matter way. Maar dele man, ek het respect vir dat ons het ver gekom het, deur krisis in die, om hierdie naweek te kon doen. En hier is nie glamour as hier is niemand hier wat dink, hier is iemand nie. En God so boos ons allemaal gelijk. Sorry, ons God nie bro uit, ons bro uit, ons hoor jy so vandaan. Maar niemand is hier gelijk. En kan ek nou sê, dit is die ek of Neil of Lenny of Lucas of wie praat nie. Jou antwoordkraad kom dier wat iets wat nie gesê het, iets wat anders gesê het, iets wat kan nie gesê, kan hierdie naweek altijd wegstap, en iets in jou kop dat nie getrieker, jylle, something's about to happen in Saturday. Solang jy net kan wegrijd, en jou kop en sê, Lord, something happened in Saturday. And I know it is, God, that something is stirring me in my spirit. Something, God, is happening in Saturday, because of that. En daar gaan we allemaal, van die koning na Syrië, na die koning van Israel, na die profeet, en nou staan die voor die profeet sy deur, the captain of the house, en die profeet kom eers uit. Wie hoe ver het ek gerei hierdie naweek, om vir people gehoor te oorpreek, en nou het hy opgedaag by hierdie manne kom nie. Ek soek so my geld te gaan riep terug. Jylle, dit is al verskrik,
Hoe moet soek toe gaan? Wie is jy om my te sê waar ek moet gaan? Waar kom jy vandaan? Kom, dis waar ek moet gaan. Hier, nou kom die dienstelling sê, gaan was jou siel op al in Jordaan, en dan sal jy rein wees. Af in die dodery.
eers op. So die vinnigste pad op is die pad af. Kan ek nou sê, jy kan nie nou net weg ry vry so vry so vry as jy net bereid is om. Dis al. As jy net bereid is sê, Here, ek buig net neer voor U. Hier's my Jesus. Ek weet nie meer na te genooi het, dat nog kwaad het gekom het, Here, ek dacht in hulle, hier is my Jesus. Ora, ek is allemaal klaar. Na allemaal sê, in die rivier van Damascus, en Abana, en in die Babar, is dit dan nie beter, om in die waters gewas te word, as in die waters van Israel nie? Kan ek nie daar nie wat verbreid te word nie? So die voeding daarvan al weggeleid. Nou jy moet sê, hy sê, jou, hoekom moet ek afkom na hierdie vulle waters van Israel toe? Kan ek beter nie, in die barbare was het, of in die Abana en Damascus nie? Wat God wil afwas by die Abana, is nie die malaarsheid, is die malaarsheid, net een refleksie aan die buitenkant. Van dit, wat ons vrede aan die. Wat God wil afwas van die Abana, was nie, die malaarsheid nie. God wou die begroet wat hom gevreed het van die binnenkant. Alles. Dankie. Die malaarsheid was net iets om die ding van binnenkant skoon te kry. Wat ook al God in die Abana wil uithaal, het jy nie na genoeg voor afgegaan? Ja. 2 Konings 5 vers 13, sy ambtenaar het nog gekom en mooi met hom gepraat. Meneer, as die profeet vir iets, van die iets moeilijks verwag het, sal jy dit nie gedoen nie. Hoeveel te meer nou, dat hy eenvoudig vir jy gesê, was jou en jy sal rein wees. Nou kry die, die manskap al kom, jy my ou, jou, as die profeet vir iets moeilijk gepraat, so jy nie gedoen, al wat die profeet vir is, ga die af. Hy wil in die papas gewas van, en hy wil in die masker, ga die af, maar hy het iets gedoen, dan klik nie soos in die woord van Here, maar omdat jy jouself moet verhoedig, nou staan jou trots in die pad van jou bestemming, jy is meer gestel op jou image, as op jou verlossing. My image speel een groter rol, vir my as ek is om vry te kom. Ek loop my image weer op die laag gedrok en behou my image as ek my image moet skade lei en ek vry kom. Want nou stop sy image in die pad, want ek moet nou voor my manskap het, waarvoor ek in die kaptein is, moet ek nou hier goed op een bouw en in een plek sy water liggen, wat ek nie my lei. Nou slaan jou trots in die pad en God wil die naaste met die trots en jou lewe uitbaan. Die naaste met die eie wil God nou uit jou lewe uit die pas ons nie ver. En hier gaan die aan in die vuil water en geskoon te word om gerechtvaardig word. Hy word ontmoedig homself en word gehoorsaam oor wat Jesus doen dit. Jesus het gedoen. Saulus vermoedig homself op die pad van Damascus en word gehoorsaam. Toe Saulus op die pad van Damascus gaan, toe God met hom praat, toe sê waar, af van sy kerk, af op sy knie, af met blindheid geslaan, en toe hy nou nederig op sy knie is, toe hy nederig op sy knie is, toe verhef God vir Paulus. Hierdie is een seisoen in ons land van afgehoos. Al die vrouwen saam met jou werk, wat so arrogant is, sê kom, my doet al, is een seisoen van afgehoos. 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 En die dubbe toe. Is nie op wat dubbe toe, nee. Hier, om gewees te doen, met jou onder jou saam. Hoe nie nou dat hier oor godsdienst, al wat jy moet sê, en
ons lewe is die seën van om afgaan, van nederig word, en op jou aangezicht kom, na Amen, hier is die probleem, na Amen gaan af, siek in jou dag, en na Amen kom, wat is dit? Hier is die goede als Jezus, eerste keer. Ik wil die eerste keer afgaan op die knie, en wil die Heere automatisch daar aansien vir ek, sê vir my, ek het hier 24 uur kans gegeven, om te antwoord, want is natuurlijk nie. Ja. Ek sê, die Heere wacht al 35 jaar, en jy wil 24 uur kans gegeven. Die Heere maar nog aan te houden, God werd die zoon, waar die Heere 24 uur kans gegeven, om te antwoord. Sorry. Daar van een afgaan, en ek kom gauw kijk. Hoe het julle gesê, hierdie bezigheid, hierdie bezigheid werk nie, dank die kerk nie, los God in sy bezigheid, kijk dan hier. Niks op andere jou nie. Asseblief, het die dienstrechting gesê, 7 keer. Daar staan die ons op die wacht. Ek sien aan jou sig van hom. Alright. Sien julle? Hierdie is 'n foefie man. Nou begin ons al die mal laat op hom. Oeh, jylle. Nee, miskien kom hier erg met die middel. Hierdie kaptein van ons is een man met een zwaar kampuit. Jylle, nou wat jy sien is, as jy so vijand aan jou begin, maar jylle, jy moet ons doen, hier is groot moeilijkheid, is hier, woe, jylle, ons moet hier al kreeg weer gegeven te sak, jylle, ons moet hier al, hier al, kan sy hier meer verloor, nou sien ek al ons staan hier die manskap op die kamp van, en sê, kaptein, jylle, gaan vir die derde keer kaptein hier, broer, jylle, ek wil in die vierde van papa's gedoog gewees, ek wil nie hier, dit is die laatste plek, hoe goed kan ek hier nou maak, as ek, kaptein span jou strijde. Kaptein, jy is my. Nou sê die moeilijkheid, jy het hier op graf sy kop. En God sê, as ek jou gesê het, sê my man, hoe nie dink jy gaan jou oplossing op die vier? Sê my, is die getal van voort. Ach, ons kan nie een nieuw kip ons oor die getal 7 praat en kan nie vir 7 dagen kom. Vir 7 jaar kom. Ons kom nou tyd. 6 maand. Dis wat Satan sê. Ek sien maar die 6e maand. En ek dink, jy mag van jou gekend van jou. Jo, los nie. Hierdie Israelite is bezig om van jou bespot. Hierdie ouwens is bezig om met jou kopje te trek. Hierdie ouwens is bezig om van jou... Hierdie ouwens is bezig om van jou voet te maak. Hierdie kerk wat hier by aangezet, hierdie ouwens is bezig om... Los die... Hierdie wat hulle handen opsteel, papa. En hierdie wat hulle kan in die parasien, na wat hulle... Die ouwens is bezig om jou los die bezig om al die hulle versies. Sak nie, papa. Moet net jou hart op nie. Hou net vast. I've got a plan for your life. Sak nie nog een bykie. Mag nie een bykie maak. Weer wat? Ek het nou een geprentje gesien. Nou dit kom aan jylle werk met jou hart, maar ons baie diamant gedeeld. Nou wees die hierdie nou, hy het die verskrikkelijke hoop gedeeld, en die achterhoop het ou so diep gedeeld, en hy al so diamant het. En die oog had die diamant in die lood, en hier onder die groot gat delg, draai om, en hy kip met die hemelse kleine gaatje in, en hy gril verder daar, maar by sy gat, leed die diamant, net so ver. Nog een groot, dit is daar, jy kan het ruim, jy kan het proef,
Zondag sê vir jou, die kerk ding van die ons wat op die saaklig terwijl die spoon ook gespeel in een kerk sê, daar is van die wat ons. Hier ons wat een Godse bezig in les op die saaklig los heilig. En die heilig in die lange huis bezig vir jou. En ek het niks nie. Ek is maar net die dienst nie. Een groot voorsie die naam is nie. Met net een man persie. Ek sê nie, ek het nie wil nie, kan nie. Lukas, ons is die dienstnecht. Die ene wat jou met jou praat, is ook die naam wat jou sê, al wat jou vraag is my sê. Nog net een keer. Ek het op my 7e laatste baan af in Jordaan. Hoor wat sê my aan, toe ek kom. Hy sê, ek weet nou, daar is geen God op die hele aarde. Nie, behalve hier in Israel. Amen. Dat sê jy. Ja, wie wat in die naam, as jy die naam kan uitstap, naad jy af is, en jy kan die uitstap, en jy kom tussen die mannen, en jy sê, ek weet nou, daar is God, wat my skoon gekas het. En nou brengt het al die ons. So het geen mens die roem die weerbal kan doen. Martha sê, toe dit is die graf leeg, Lazarus, hy sê, jylle, hy ryk al, jylle is aan die 4e dag, baie mense kyk na jou sê, jylle, jylle al ryk al, jylle is een hoop geskus, people say I'll never make it, toe jylle nie van gestraf, I'll never see it through, but I don't know what keeps me going. Jere, asjeblief, ons wil nie hastig wat neer. Ek dink hier is iets hoe irriteerde dat hastig wat kap in die voetie so. As jy is nie kap in die voetie so, jy weet dat jy iemand irriteerde. Het is een ander krap die sê eers, maar hulle hang in sy oor. Jere, die man is al 4 dae af in die graf. Het is dik dat iemand nou stop Jesus is op wat die ander te doen. Jylle, as jy nou aandag aan my probleem gee, dan wil ek my vir jy. Ek het jou wil tot die blauwe is, want God stop ons vir 4 ander ons op wat by jou. Al dat jy ons het wacht, of jou vlot of die vlot, die by my is jy ontmoedig, by God, of die mens ontmoedig is by God ontmoedig. So, of jy nou stink of nie stink, jy dat is my, wat nou nou gronde, ek is op wat, laat ons kom uit, ek sê dit ter wille van die mense wat die rondom bestap, so dat hulle kan groe, dat die my gestuur het. Toe Jesus laatst was in die graf gedoen, toe God na Aman genees, toe tans God die mense wat het gesien het ook. Toe Jesus in die kruis, die man vrystuur wat langs hom staan, toe tans die Romeinse soldate, toe hy sê Lazarus kom uit, so hier kom dat hy kan staan. Nie wat wil dat wat God in jou lewe doen, is aan die andere kant sê wat hy vir jou gedoen het. Ek is klaar hier. As God jou uitbring, sal die mense weet wie jou God is. Amen. Is het, het jylle vrede gehad toe jy nie sê. O Johan, jy kan my afstel, speel op die ons daai, daai raai weekie, sy is een koor gedeelte weer, sy nie, man.